Ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here, want die sluier is van ons gesig af weggeneem. Ons word al meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. Die heerlikheid wat ons uitstraal neem steeds toe. En dit doen die Here wat die Gees is. Transformasie van die hart. Dit gebeur van binne af, nuut word, verander van binnekant af. Sodat ons van binne af kan leef soos Jesus ons gewys het hoe. Dit is nie 'n buitekant ding nie. Begin binne en die buitekant volg soos Jesus. Nou ons het maandag aand begin deur te praat oor die gedagtes en toe oor gevoelens. En gisteraand het ons gepraat van daai keuse wat ons moet maak. Gee ek toestemming of gee ek nie toestemming vir dit in my lewe? Die goeie of die slegte? Gee ek toestemming of nie toestemming nie? En is in daai stukkie tyd wat gebeur. Vanaand praat ons 'n bietjie oor ons liggame. Ons liggaam is deel van ons as persoon. Ons leef tog in hom. Dis die container waarin ons is. En vanaf geboorte is dit die eerste iets wat ons moet leer hoe om dit te bemeester. Dis ons liggaam. En van geboorte af is dit maar 'n stadige proses, nie? Julle sal onthou toe julle kinders groot gemaak het en by die kleinkinders. Anders as diere het die mens verskriklik baie hulp nodig om mens te word, om sy liggaam te kan beheer en bemeester. Nee? 'n dier na geboorte moet hy opstaan en hol, anders vreet die leeu hom op of wie ook al. Ons, die ma en die pa, moet baie help, siel instort in hierdie kleintjie om hom groot te kry. Ons leef uit ons lywe uit, dink 'n bietjie mooi, die oogkontak, die glimlag, die raak sien van mekaar, van 'n baba. In die begin kan hy glad nie, en dan op 'n stadium skielik begin hy raak sien, op 'n stadium begin hy sy hand vang, dan, ek het 2 van hierdie, en so gaan hy aan tot hy kan loop. Lyftaal, ons leef in ons lywe, vanuit ons lywe. En hoe groter die kind word, hoe meer kry hy beheer oor sy lyf. En dan kry hy ook beheer oor die ander 2 mense wat saam met hom in die huis bly, sy lywe, né? So sy eie koninkrykie groei onmiddellik na ma en pa sy koninkryk toe ook, veral in die nag. Ek glo vandag nog steeds dat kinders is allergies vir die nag, want hulle word net in die nag siek. So, julle sien hoe die koninkryk outomaties groter word. Eers sy eie liggaam wat hy begin en dan ma en pa se koninkryke wat hy ook oorneem. Dink 'n bietjie, daar's regtig omtrent niks wat ons kan doen wat nie in jou lyf is nie. Selfs jou handtekening is jou lyf. En jy doen dit sonder om te dink. En hierdie gaan vir ewig saam wees met ons. Deel van wie ons is. Ons liggaam is die primêre plek waar die krag uitkom en waar beheer word. So wanneer ek toestemming gee vir iets om te gebeur of nie te gebeur nie, dan gebeur dit daarna in my liggaam, of dit gebeur nie. Nee? Dit gebeur so vinnig ook, dat dit later 'n spontane reaksie is van 'n ou se liggaam. En dis 'n goeie ding. Dink gou 'n bietjie toe jy leer bestuur het. Moet jy gefokus, ek moet nou die linkervoet trap, en as die linkervoet die middelste pedaal vang, dan sit almal teen die vooruit vas, so ek moet nie dit doen nie, en jy moet dit meganies inoefen en dan op 'n stadium vat jou lyf oor. En vandag is dit baie veiliger om saam met iemand te ry wat sy liggaam bestuur en nie sy kop nie, nee. Is dit nie? Ja, dis 'n goeie ding. Dis 'n goeie ding. Ek hoef nie te dink nie. Dinge gebeur, my lyf dink vir homself, nee. Omtrent alles wat ons doen as mens gebeur so. Jy hoef nie te loop en dink ek moet nou asemhaal nie. Dit gebeur. Jy hoef nie te dink hoe moet ek loop nie. Dit gebeur. En toe vat die tannies my vanoggend aan, toe sê hulle nie, hulle moet eers daar dink. Ek sê nee, julle moet net kyk waar julle loop, anders val julle. Maar loop jy van self, nee? Lag, kom spontaan. Gesigsuitdrukkings. Wanneer jy sekere emosie het, dan gebeur dit, nee? Ja, as jy gelukkig is, kry jy tande warm, dan kom hulle uit. As jy nie gelukkig is nie, is daar ander goed wat hier gebeur, onder andere.
En dis die probleem. Soos al die ander fasette van ons lewe, het ons liggame ook, die boosheid het daarvan ook beheer gekry. Ons liggame weet hoe om verkeerd op te tree. Net so. Vanuit die gevoelens wat ons het, die emosies wat ons het, die belewennisse, die sensasies wat ons het, gebeur ons lywe net so en hulle doen wat hulle moet doen. Nee? Kom ons kom weer terug na ons dierbare taxi-bestuurders, as hy voor jou inry, is daar 'n spontane reaksie van jou liggaamsdele en jou, van die kwaad, sit in ons lywe, sit in ons kakebene, sit op ons tong, sit in ons vingers, in ons hande, nee? Voor ek kan dink wat ek doen, het my liggaam gereageer. Dat is ook 'n goeie ding, nee? As jy daar in die Wildtuin sou rondloop, buitekant die kampe en die leeubril, dan as jy weer sien staan jy op 'n ander plek. So dis ook 'n goeie ding dat jou liggaam op daai manier kan gebeur. Vrees. Dis ongelooflik. Ek dink dis hoekom ek so baie hou van tieners en studente, nee? Is om te sien hoe hierdie ontwikkeling plaasvind van 'n ding soos trots en hulle toe in hulle lywe gaan sit, nee? Ergens op 'n stadium is dit voete, knieknoppe, hande en hormone. En dan begin hulle gym en hulle begin reg eet en dan staan hulle voor die spieël en trots begin groei. Seksualiteit, hoe dit ontwikkel. Alles lyf, liggaam, eienskappe. Maar ons liggame is gereed om onmiddellik te doen wat verkeerd is sonder om daaroor te dink. 1 Korintiërs 6, kyk goed daar. Of besef julle nie, dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie. Julle het die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang, en julle behoort nie aan julle self nie. Julle is gekoop, en die prys is betaal. Julle moet dus, God dus, in julle liggame verheerlik. Die Grieke het nie hiermee saamgestem nie. Nee, die liggaam is verwerplik, en jy hoef nie te veel aan hom te steur nie. Maar nee, hierdie is die tempel van God. Hy het hom gekoop. Hy woon hier binne. Ek kan nie met my lyf doen net wat ek wil nie. En in ons vandagse samelewing is dit nou nogal 'n berg wat 'n ou moet uitklim van transformeer om my liggaam te skuif van spontaan kwaad te doen en gehoorsaam aan die boosheid te wees na spontaan goed doen. Spontaan te doen wat Jesus van my vra. Want jou liggaam gebeur, doen, voor 'n ou dink. Voor 'n ou dink, nee? Romeine 8, vers 13. As julle julle lewe deur die sondige natuur laat beheers, gaan julle die dood tegemoet. Maar as julle deur die Gees 'n einde maak aan julle sondige praktyke, sal julle lewe. So ek moet ook my liggaam onder die heerskappy van die Gees inskuif, sodat my liggaam hierdie goed kan doen. Ons ken die storie waar Jesus gevange geneem is, almal het weggehardloop en Petrus het agterna geloop. Toe staan hy daar by die vuur. Maar voor dit het hy vir Jesus gesê, hierdie ouens kan nie almal drop, maar ek sal nie verloon nie. Toe sê Jesus vir hom, voor jy hang vanaand kry, sal jy dit doen. Hoekom? Jesus het geweet, want dit is in Petrus se lyf. Dis in sy lyf. En toe, so mooi, dis nie 'n groot, sterk Romeinse soldaat met 'n wapen wat hom gedreig het en sê, maar jy was ook daar en nie. En toe skrik hy hom dood en hy jok nie. Nee, is 'n meisietjie. Kom staan langs hom en sê, maar jy is een van hulle. En spontaan, voor hy kan kies, voor hy sy kop kom, nee, ek ken hom nie, verloon hy vir Jesus. Vanuit vrees, vanuit trots, alles sit in sy mond reeds gesit, en dit kon net uitkom. Die feit dat hy voor die tyd 'n bietjie gedink het daaroor en gesê het, maar ek gaan dit nie doen nie, en ek sal nie hom verloon nie, het nie gehelp nie. Nie gehelp nie. Want toe die oomblik daar is, toe gebeur dit. Toe kom dit uit sy lyf uit, want sy lyf oorheers. 1 Johannes 2 vers 16, die volgende vers. Die wêreldse dinge, alles wat die sondige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesteldheid op besit, kom nie van die Vader nie, maar uit die wêreld. En dit lê in ons lywe. Ons wil hê
Gedagtes, gevoelens, keuse, die wil word gemaak, karakter, dit wie jy is, lê in jou lyf. Lê in jou lyf. Dit kom spontaan, en dis wat moet transformeer. En dit is ongelooflik, nee? Die bergpredikasie. Waarmee begin Jesus hierdie preek? Kwaad, ons kwaai emosie, en seks, is die tweede onderwerp waaroor hy praat. En is 'n goeie plek vir ons om ook maar te begin. Dink maar net, hoe sou Suid-Afrika gelyk het as hierdie so baie kwaad, haat was nie. So 'n ander plek gewees het, nie? Kyk maar net in ons samelewing, seks verkoop, nie? Daai mooi bakkie wat ek nou gisteraand wou gesteel het, adverteer hulle deesdae met 'n girl met 'n bikini op die bonnet. Hulle weet waarvan ek praat. En dan kom jy later agter hoe die girl is nie ingesluit by die koop nie, nee. Dis die goed wat in ons lewe die vooropste is. En dit kom als uit ons lywe uit. En ons moet maniere kry om in te oefen, om hierdie gereed om lelik te wees, om boos te doen, vervang word met gereedheid om te doen wat reg is. Met ander woorde, wanneer die taxi voor my inry, moet daar nie 'n kwaad deur my lyf uitkom nie, maar dalk 'n gebed, dalk 'n seëning, spontaan, sonder dat ek daaroor dink. Kom ek stel dit meer, as vloek en kwaad in my tong sit, en in my kakebeen sit, sal dit uitkom. As seën en liefde my kakebeen in my tong sit, sal dit uitkom. Toe Jesus aan die kruis hang, en hy sê, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek dink dit was vir hom die maklikste ding om te sê. Want dis wat in sy tong en in sy kakebeen was, dis wat in sy lyf was, is hierdie liefde, hierdie goed doen, verander. En dis wat uitgekom het, al het hy aan die kruis gehang. Ek dink as ek daar gehang het, sou ek eerder gesê het, manne, julle moet maar net wag, my Vader gaan vir julle in die hande kry, en julle sal brand in die hel. Is dit nie? Dis die verskil tussen die twee. Wat in jou lyf is, kom uit. Nou, ons het oor gevoelens gepraat, en ek het ietsie van myself en my grootword gesê van hoe die kwaad en om te veg deel is van my. Dit sit in my lyf. My eerste reaksie, wanneer ek nie lekker voel oor omstandighede nie, is kwaad. Dit kom uit met woorde, dit kom uit in my lyf, kom uit met 'n bang van energie. Dit is my eerste reaksie, en dit moet verander, dit moet reformeer, nuut word, sodat 'n eerste reaksie soos Christus in is. In plaas van kwaad, seën ek. Ander mense se eerste reaksie is vrees, en dit verlam hulle. Kom uit jou lyf uit. Verander, sodat ek sonder vrees kan leef. Ander ouens, wanneer hulle bedreig word, verdwyn, hulle raak net weg. En dis nie goed nie. Ander ouens versamel kennis, ander ouens wil goed lyk die heeltyds in hulle lyf. So jou eerste spontane reaksie vanuit jou kinderjare se wonde sit in jou lyf. En dit kom spontaan so uit. En die uitdaging is om dit te begin raak sien en aan Christus onderdanig te maak. Dis wat Romeine 12 vers 1 letterlik bedoel. Ek doen 'n beroep op julle broers op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self aan God as 'n lewende, heilige offer wat vir hom aanneemlik is. 'n Lewende, heilige offer, jou liggaam aan Christus onderdanig maak, sodat dit vir hom aanneemlik is. Ek moet letterlik my lyf vir God gee. Dis 'n vreemde begrip. Het jy dit al gedoen? Om in jou stilte tyd stil te word voor God en jou liggaam
in God se beheer te plaas. Sê Here, ek het hierdie geneigtheid, ek het hierdie dit, en ek weet, en ek lees dit, en ek besef dit, dat U woon hier, en ek wil nie meer hierdie doen nie. Ek wil hierdie begin doen. En om letterlik my liggaam, my tong, my kakebeen, my vingers vir God te gee. Skuif dit, Here, hier vanaf wat die boosheid bring, na dit wat lewe gee, dit wat hemel bring. U moet oorneem, U moet genade gee, sodat dit kan skuif. Ander ding wat ons moet onthou ook, en raak sien van ons liggame, is hoe ons dit verafgod. Ons liggame gode maak, om goed te kan lyk, om goed te kan voorkom voor ander mense, vir selfaanvaarding. En toe ek nou vanoggend daaroor praat, toe lag Tannie Tilly, sy sê, ja, vir as jy ouer word, wil jy dit wegsteek, want ek kan nie dit wys nie, ons trek styf en ons, ek weet nie wat alles ons doen nie, net om die ouderdom weg te steek. Hoekom? Is dit dalk omdat ek my liggaam verafgod? Is 'n woonplek van God. Ouderdom is deel van dit en is mooi. Hy sal sorg vir my. Ons moet ook sien hoe ons liggame baie keer misbruik. Misbruik om ander te manipuleer. Misbruik om ander te beheer. En hoe dit 'n rol speel in ons samelewing. Ek het net nou gepraat van die girl met die bikini wat die 4x4 verkoop. Dis misbruik van die liggaam. Uitlokkend, flirt. Maar misbruik van die liggaam is ook met mag en fors en krag om ander te manipuleer. Ander te laat doen wat ek wil hê moet doen. Maar ons kan ook die liggaam misbruik vir sensasie. Ek doen goed sodat ek net hierdie belewenis, hierdie sensasie het, sodat die krywing van my hart bevredig word. Dis om my liggaam te misbruik. Misbruik. 'n Alkoholist proe nie meer die cultivar nie. Misbruik my liggaam om die sensasie te kry waar hy wil uitkom. Nee? Wanneer laas het jy 'n stuk regtig geproe? Nie net ingesluk want ek moet vol word nie. Geproe. Ons misbruik ons liggame. Nee? En dan weet ons almal, jy moet ook jou liggaam versorg. En 'n bietjie oefening doen so nou en dan. Kyk wat jy eet, ensovoorts, ensovoorts. Ek hoop regtig dit was vir julle ook 'n bietjie nuut om so oor jou liggaam te dink. Dis waar God woon. En hy's geneig om te spring na die verkeerde. En ek moet dit leer en oefen om dit te skuif sodat dit vir die goeie net so kom. Net so kom. Net so kom. Ek het 'n kort videoklip van die ou se naam is Kurt Cloninger. Hy's 'n ou wat goed opvoer. Dis al wat ek van hom kan sê. Maar kyk, is interessant wat hy doen. Okay. This has got to work. See, it all started, I guess, with that magazine in the mail, out of the blue, with the brown paper wrapper on it. I was 11, fairly impressionable 11. And my dad had gotten a subscription to National Geographic. He and my mom thought it would be educational for us kids. Boy, were they ever right. I came home from school, and there on the breakfast table was a stack of mail with this magazine with a brown paper wrapper on it. I never got any mail. 11-year-olds don't get mail. But something about that brown paper wrapper sort of caught my attention. I slipped it off and started flipping through that magazine. There were some pictures of some lions and some gazelles. And then, right there, next to the gazelles, was this picture of this native village
little kids running around and these native women with absolutely no shirts on. I was stunned. I couldn't believe my parents let that magazine into our house. They were Republicans, for Pete's sake. My parents, not the natives. Well, the next month when I came home and that brown paper wrapper was on the breakfast table, it's kind of like a fuse got lit. I grabbed that magazine, ran out to my tree house and pulled up the rope ladder, and pulled off that brown wrapper and started flipping through the pages, hoping to accidentally stumble onto some more natives. Well, there weren't any that month or for the next year or so, but the fuse had been lit. Brown paper means trouble. When I was about 14, brown paper wrappers took on a whole different dimension. Magazine rack, 7-Eleven. Well, my buddies put me up to it, and so I sort of worked my way past the road and track and popular mechanics so I could, accidentally stumble into the brown paper wrapper section. And by golly, the women behind those brown paper wrappers were a whole lot different than the ones in National Geographic. I mean, if the National Geographic women were real, these women were absolutely unreal. If the National Geographic women lit the fuse, well, these women were the explosion. And I figured that brown wrapper was some sort of protection to keep the shrapnel from blowing a hole in me and everybody else in that 7-Eleven. It was also kind of a gauntlet, though. Can I work my way past the brown paper wrapper before the guilt sets in? Like most 14-year-olds, I was a pretty artful dodger. Yeah, well, a guy gets older, and eventually he gets too slow to successfully dodge the guilt anymore, and at some point it kind of flashes through your mind, I guess it's time to grow up. I'd like to say I did that I grew up completely, but we all know better. I mean, I'm not sneaking a peek in the 7-Eleven anymore, but, well, there is the internet and cable and secretaries and waitresses and all the sales gals at the Walmart, and, well, you get the picture. Fella just gets bombarded, doesn't he? Yeah, it's funny how a guy can be flipping channels and sort of accidentally stumble past ESPN and fumble right into, well, a fella just gets bombarded. So anyway, about a week ago, I'd had a particularly bombarded day. Seems like every place I looked that day, I was getting nailed. I was driving into every ditch I passed. And I was at the 7-Eleven, pumping some gas into my wife's car. And right there, on the gas tank, was an advertisement. This woman selling Cheez-Its. Now, this woman looked like she just stepped out of one of those Victoria's Secrets catalogs. Let's just say I was not looking at the Cheez-Its. And it really ticked me off. I mean, I thought, you can't even pump gas or look at an advertisement on a gas pump without your mind heading south. I made myself look away. I looked into the back seat of my wife's car, and there was some tape and a roll of brown paper. I guess my wife was going to wrap up the kids' school books or something. And it just sort of flashed through my head, shrapnel protection. I wasn't even thinking. I just grabbed that brown paper. Before I knew what I had done, I had completely wrapped up that gas pump in brown paper. Paid for my gas and drove off. Well, over the last few days, I've been wrapping lots of things in brown paper. My television, my laptop, computer,
my secretary's desk. I must have used about 20 or 30 rolls this last week. My wife thought it was pretty funny until she had to come bail me out for wrapping up a motor oil display in an auto parts store. That's when she told me, my wife did, "I don't think this is working." I guess she's right. I guess there's not enough brown paper around to actually do what needs to be done. So, I thought I'd just try this for a while. Wrap myself up every day. Just completely wrap myself up. Look, I know what some of you are thinking. The guy's lost it. Yeah, well, if you've got any better ideas, you just let me know. You know, I wrote that piece several years ago for a men's retreat. It was all tongue-in-cheek, of course, because when it comes to our bodies, even a world of brown paper is not going to do the trick. No, we'd all do better, I think, just wrapping our hearts up in the flag of surrender and let God do the hard work of transforming us from the inside out. Die enigste antwoord is om te surrender. Oor te gee aan God. En ook ons liggame. So mag jy bewus raak van waartoe jou liggaam in staat is en waar jy nou spring. En mag jy dit oorgee aan God, sodat hy jou skuif van boos doen na goed doen. Amen. Kom ons bid. Here Jesus, dankie dat U verstaan, dat U ons ken. En dankie dat U deur die Gees ons wil nuut maak van binne af. Here, om ook in ons lywe, in ons liggame U te dien, U koninkryk te dien. Help ons, Here, om bewus te raak van waar ons seer en waar ons goed vandaan kom, wat net in ons lywe uitspring. En gee vir ons die genade, Here, om dit te kan skuif onder U koninkryk in. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. May I be like